Baie dankie Kenneth Jelle en ook vir die wyse waarop jy vir ons gelei het nou in die aanbidding. Aanbidding is baie belangrik want partykeer gebeur daar dinge wat ons ontstel. So met die met die week saam. En ek weet nie hoe julle Saterdag was nie, mense. Raak baie betrokke by goed. Maar dit is wonderlik om eers 'n bietjie aanbidding voor die Here te wees en uh die aangesig van die Here te soek. En daarom's dan my voorreg om dan die woord met julle te kan deel en ek sal nou nou dit ook aan die Here opdra. Maar kom ons kyk net aan die skrifgedeelte wat ons hier voor ons het. En voor ons gedoen, kom ons bid net saam voor ons wat lees. Here, dankie dat ons die voorreg het om U woord te kan lees. Ons erken in hierdie oggend dat hierdie is die waarheid. Ons hou in die woord vas as die inseparasie wat U aan mense gedeel het. En hier al die eeue heen deur al die vertalings het ons die voorreg om die meester, die skepper se stem te kan hoor in ons harte. Ons bid hier by alle Heilige Gees help ons om in die oorspronklike inspirasie van die woord vas te hou. En wanneer ons die woord lees almal van ons vanoggendse so saam dat ons nie daarvan sal afwyk nie. Here u is vir ons alles, u is die Vader, die Seun en die Heilige Gees. U is die een wat ons seën is die en outos ret is die een wat ons heel maak. Is die een wat ons se lewe sinvol maak en ons vreugde gee. En so vra ek kom help my met die verantwoordelikheid van die lees van die woord en die verduideliking daarvan, soos dit hier reeds in my hart geplaas het. Help hom eerlik ver oggend te praat met dit wat hier daar geplaas het. Ons eer dit daarvoor. En dankie dan vir u teenwoordigheid. Seën my vriende vanmôre so saam. Daar waal hulle sit in hulle sitkamers, miskien in 'n kamer en 'n motor. Miskien in 'n koshuiskamer. Miskien eensaam miskien aan hierdie oggend. Miskien daar mense wat moedeloos is. Mag hulle bemoedig word aan hierdie dag om te weet u is ons hoop. U is ons krag, u is ons vreugde. U is die een wat ons verheerlik. En help ons dan nou om u te eer. As die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En dit was niks om nalatig om die eer aan die Here aan U te bring nie. Amen. Amen. Voordat ek die gedeelte aan die voorhou van môre wil ek weer eens net erken, hier is die woorde van die Here Jesus Christus. En my gebed is dat Heilige Gees my verantwoordelik se maak oor hierdie woord van môre. Nou daar's baie ondervindinge so goed wat saam hierdie goed kan. Ek kom lê dit by die kruis van die Here Jesus. En gee hom al die eer as die een wat môre deur sy gees met met ons sal kom praat. Voordat ek hierdie gedeelte lees, wil ek net s'hoor lank net vir 'n kort agtergrond gee. Ek gaan vir die leesdag van eh van Handelinge. Ekskuus tog Markus hoofstuk so 3 vanaf vers 20, maar voordat ek daar by vers 20 kom, net so 'n kort agtergrond. So wat hier gebeur het is deur Jesus het begin mense gesond maak. En hierdie gedeelte word in die drie evangelies opgeteken, Matteus, Markus en Lukas. Word dit opgeteken nie in Johannes en in Matteus, Markus en Lukas word dit opgeteken en dit het mos 'n geweldige indruk op hulle gemaak het toe dit gelees het of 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 daarvan bewus van geraak het toe die Here Jesus hierdie lering aan hulle kom deel het. Nou wat gebeur het as die mense het 'n klomp siekes na hulle toe gebring? Die Bybel sê hulle het van oral af opkom van Galilea, Judea, Jerusalem, Tyrus en Sidon af. En dan in vers 9 lees ons weens die gedrang het hy sy disipels gesê om vir hom 'n skykie reg te kry reg te hou sodat die mense hom nie vertrap nie en dit baie mense gesond gemaak sodat almal wat die een of ander siekte gehad het hom oorval het om aan hom te raak en dan miskien in vers 11 is daar so 'n bietjie van 'n misverstand gewees in interpretasie van sy gesin of sy familie af in vers 11 sê as die mense wat die bose geeste besete was om sien het hulle voor hom neergeslaan en geskreeu dit was 'n gewallige skok vir hierdie mense gewees het Eers is seun van God sê hulle. Maar het hulle baie duid, baie duidelik wil let om bekend te maak wie hy is. Te midde van hierdie gewoel is daar dan in vers 20 die volgende. Daarna het Jesus huis toe gegaan en die menigte mense het weer saamgedrom sodat daar selfs in die geleentheid was om 'n stukkie te eet nie. Daar was nie tyd om te eet nie. Die mense het saamgestroom In vers 21 sê van familie hiervan hoor het hulle gegaan om te gaan haal. Want het hulle gesê en hier's die misverstand. Hy het van sy kop af geraak. Totale misverstand. Buite gevoel met hom, buite kontak met hom, nie saam met hom nie. Nie weet waaroor we dit gaan nie. Het hulle iets gehoor, nou stommer het so, sorg hulle so toe en hulle het miskien gedink hy het van sy kop af geraak. In vers 31 lees ons daarvan hoe stuk 3 die volgende sy moeder en sy broers het toe gekom en het buite bly staan en 'n boodskap na hom gestuur om hom om hom te roep. En menigte mense het rondom gesit en hy sê toe vir hulle kyk hulle hulle sê toe vir hom kyk, u moeder en u broers en u susters is buite, hulle soek u. En dan Maak die Here Jesus Christus 'n beduidende stelling. Significant is die Engelse woord van 'n beduidende stelling. Maar Jesus sê vir hulle: "Wie is my moeder en my broers?" Selfs so al hy 'n verklaring maak oor sy roeping waar hy wegbeweeg van sy aardse gesin wat die Here vir hom gegee het. Hy het altyd 'n respek en verantwoordelikheid gebou, maar hy moet aan beweeg, hy moet uitbeweeg uit sy aardse familieheid, as hy sê In Afers 35 lees ons en in die mense aangekyk wat in 'n kring om hom staan en gesê, hier is my moeder en my broers. 'n Verklaring rondom die mense, rondom hom wat hy sê, hulle is my moeder en my broers. En dan kwalifiserende stelling, hoe dit mondelik as hy sê in vers 35, elkeen wat die wil van God doen, is my broer en my suster en my moeder. Tot sover hierdie tekste, ek gaan nog 'n paar ander tekste ook aanhaal, maar ek wil graag hê dat ons die boodskap sal vorm rondom die verse 43 tot 35. Ekskuus, op 33 tot 4 tot 35. Veral rondom hier is my broer, hier is my moeder my broer, en my broers en en elkeen wat die wil van God doen. Is my broer en my suster en my moeder. Kosbare gedeelte uit die woord van God en soos ek nou net gebid het, vertrou ek die Here so op my seun en die wyse waar ek die vorige het om wat vanmôre somatiele te kan deel soos ek in my hart gevoel het en ek wil dit graag anker in hierdie gedeelte. Ek wou baie graag aan die konteks plaas waar ek graag hierdie woord wil inskakel by my nie reeks van Dominie Johan gehad het so 2 3 weke terug. Baai gepraat het oor uh huwelik. Nou ja, hy praat oor die huwelik. Ons was nogal besig hier in die kantoor en die Here het vir ons groot wysheid gegee en ek vertrou sodat almal wat kom kuier dit en nie word gewonder dat jy regtig die seën gekry het uit daai boodskap uit. En tot daardie boodskap skaars grond gevat het om te praat oor die gesinwese. Nou ja, die gesinwese het ons nog meer besig hou. En ek is so dankbaar terwyl ons 'n gesinskerk is dat daai twee temas het ons weer aan hoe wie ons is in hierdie wêreld, waartoe die, die Here vir ons geroep het. Hy sien ons as mense se kollektiewe wese. Ons dink saam, ons praat saam, ons leef saam. Toe God ons geskep het in Genesis 1:26 lees ons hoe God en homself ingryp. En hy sê kom laat ons die mens maak ons beeld. God die Vader en die Seun en die Heilige Gees was reeds daar in die begin. En God praat uit 'n kollektief wanneer hy die mens maak, hierdie een God van ons wat ons liefhet en wat ons dien en wat ons respekteer en gehoorsaam is. En hy skep sy beeld in ons. En dan kom die mens en hy breek daai kollektiviteits as hy sondig en sê Ek wou my distansieer van hierdie vrou wat hy my gegee het. Ek was wel alleen want ek het hierdie hierdie 'n geestelike genetika om te behoort en ek was alleen en nou kom God en hy gee vir my 'n vrou en ek breek die wil van God. Wat ho lê ek met die heers oor die aarde? En ons met een wees ek en hierdie vrou en ek breek dit en ek sê ek, ek ken haar nie. Ja Here, dis U wat haar vir my gegee het. Uitsonderlik sy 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 skuld. Haar skuld en hy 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 ontken sy verantwoordelikheid teenoor hierdie vrou en hy breek weg van haar af. Sy breek weg van God af en begin die versoeker amper in hierdie saak vereer as sy is eintlik die versoeker wat my verraai het. En die mens verdwaal in hierdie wêreld as die roeping om in die wêreld te heers heeltemal die mekaar hartloop en hulle plan daardie hele ervaring plan hulle oor en hulle seuns. En Kain wil vir Abel doodmaak. Geen respek nie, geen vrees nie. Afgens en jaloesie heers deur die Ou Testament as mense mekaar doodmaak in oorlog. En ons ervaar selfs in hierdie tyd waarin ons vandag leef, as die mens verdwaal omdat hy wegwyk van God af. Is dit is nie verskriklik nie. Hierdie kollektiewe strukture roep die Here vir ons tot verantwoordelikheid. Ons begin by die huwelik en dan het ons gesin. En die sneller effek in hierdie gesin is as kinders. Ons is alleen en dan nou kom daar 'n kind skielik as ons nie meer alleen huwelik nie. Nou, nou is ons gesin. En hierdie kinders gaan verder dan dat. Weer al hoe sneller die feit as hoe iemand anders gaan trou en dan word ons familie. Dis 'n interessante struktuur wat nie in Engels gevind word. En hulle praat net van family. Maar ons het, ons het huwelik en ons gesin en ons het familie. En dan is daar ander verhoudings waar ons in kollektief bymekaar kom daar by die werk, in die sport, ons onder ons vriende en in die wêreld Het is 'n konneksie na mekaar op een of ander manier. Wil ons nie alleen wees nie. Ons wil vriende hê. En ons wil werksaamde mense. Dit gaan nie net oor die werk nie, dit gaan oor vriende, mense na werk verlang. En waar ons gespanne saamwerk en so 'n kor effek ervaar. En dan baie klein, en miskien 'n gebrokenheid, vyandskap. Ons het vyande met wie ek ook 'n verhouding staan, maar 'n vyhandige verhouding. Ons ervaar die fenomeen van enkelouers eskeiiding, bitterheid, afgunsheid wat daarmee saamgaan as ons dink aan die wyse waarop ons dit ook lees daarvan in Galasiërs 5 waarna ek nou nog gaan verwys. En dan asare in nikheid. Sy so iets op sy eie. Sy so spesiaal om 'n aansluiting te vind te waar die Here Jesus sê julle is my broers en my susters. Ervaar ons die koninkryksgesin. Gemeente wees, familie van God wees. Maar dis 3:35 waar die Skepper die redder, die koning van alle konings, na die mens uitrykke sê jy is my broer en jy is my suster en jy is my moeder. Dit gee vir ons so hoop in die Here Jesus Christus. Want jy sien ons wil nie alleen wees nie. Ons hoene net gou daai op. Ons wil nie alleen wees nie. Ons is 'n klomp mense op 'n draad. Hier is 'n gepraatery en 'n geskertsery en 'n geklaarery en 'n gekerm en, en sommer is dit interessant. Daar's niemand gelukkig hier nie. En dan as daai vreemdes tussen ons ook, jy weet, die Chrisjenisse. So vreemde situasie. Ons het hulle ook maar nodig en die van julle wat hierdie video kens sal sien, hier gebeur iets baie interessants en gou net daarop uitwy nie. Maar as dit die vreemdes ook in ons midde. Uh, ek het al baie kyk na doen Johan gekyk en wonder of hy nie die vreemde een is nie, maar nee, ons los dit nou eers daar. Dit is 'n gesprek vir 'n ander dag. Ons verlang daarna. Ons verlang 'n gesin behoort. Die pa moet verduidelik vir die seuntjie, seentjie en dogtertjie. Hulle nou met 'n mooi verhouding van vertroue hier wees. Die dogtertjie gaan nie alleen in haar kamer en sien alleen sy kamerasse sorteer en lewe uit nie. Hulle kom sit hier by pa en hulle gesels. En soms soms wil ons so 'n bietjie van 'n 'n Kernlokies. So, wat is Afrikaans vir kern maar ek weet nie so, wat is die Afrikaans. So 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 vashou aan mekaar. Ons wil net so 'n bietjie naby mekaar wees en ek weet nie die van julle wat oupas en oumas en ma's en paas is daar's nêrens in die hele wêreld 'n kosbare ondervinding wanneer klein mensetjies so op jou hart kom lê en jy so 'n kosbare teenwoordigheid ervaar. Is dit nie wonderlik nie? Ons verlang daarna die kern van ons verhoudings is familiewees en ons trek hierdie ook deur na die wyse waarop die Here ons roep om gemeente te wees. Ons wil ons seer wys. Ons wil ons blydskap wys, ons wil ons vreugde wys. Ek en hoe net sulkie so terug daar Mosselbaai klein dogtertjie gesien wat op die strand seer gekry het. Sy het seer gekry. Klein seertjie, mense kan dit eers sien en nou skree sy. Eers iemand opspring is oupa wat nader kom. Nou pas kom 'n geete soentjie in toe, verdwaai in die gehele ry. Toe, toe kyk sy wie sy volg. Sy sien sy, sy, sy haar sussie toe harde skree, sy by die sussiekie, die enigste hier en toe die sussiekie wat soentoes aanhou. Toe sien sy haar bu toe skree, sy sien sy maar oral skree, sy tot sy sien, okay nou weet almal van die seer en toe sy gelukkig. Ons wil graag, ons wil graag hê mense moet hoor wanneer ons seer het. Ons wil die teenwoordigheid van die Here ervaar en sy in sy koninkryk en sy in die gesin waar toe God ons geroep het en waar ons ervaar hoe hy vir ons bymekaar trek en ons vir mekaar gee. Want vriende, ons gee om vir mekaar. As ons nie omgee vir mekaar nie, het ons geen bestaanreg om 'n verhouding te hê nie. Ons lewens kyk na onsself. Maar vriende, ons soek nie foute by ander mense nie. Ons werk aan die balk aan ons eie hoek en ons is dankbaar ons vriende kom help ons. Ons hande gaan oop, ons lewens harte gaan oop vir die mense rondom ons. Ons lewe nie so nie. Ons lewe oop. As ons mense so so, so saamtrek. So, Almal van ons soek 'n veilige hawe. Psalm 107 vers 30 praat so mooi daarvan. Uh, dat die Here vir have, hulle 'n hawe wou wees. Ek en hoe nie praat baie daar van ons graag. Ons se graag 'n hawe vir mekaar wees. Ons so, vanaand hy soek om hulle graag op 'n huis wees. Ons wil graag saam met mense wees. Ons wil in die koninkryk van God wees. Koninkryk kinders wees sal in hierdie koninkry gesin waartoe die, die Here vir ons geroep het. Mag die Here vir ons seën dat ons in ons gemeente as mense by ons deure instap of selfs luister na hierdie video asseblief. Ons wil hê julle met al een wees nie. Mag dit wees dat niemand eensaam sal instap aan in ons kerk uit in en wenensy eensaam sal uitstap nie. Ons wil julle oorweldig met liefde. Daar's 'n kosbare groetspan wat vir jou wil hallo sê. Ons hou vir jou voor met koffie en beskuit en met warmte en liefde ons sou vir julle sonna skool gee vir julle kinders. Ons is plek vir ons bejaardes. Ons is plek vir ons jong mense vir ons ons vroue, ons manne. Ons bedien die woord van die Here. Ons kom in 'n plek bymekaar aan volgende Sondag en die Here vir ons seën in die kosbare plek. Ons hoop jy kom. Dis wille jy met alleen wees nie. Ons wil jou nou om deel te wees van die gesin van God. En daarom as jy alleen voel Kom kuier vir ons in die gemeente. Kyk maar bietjie daar iewers is daar 'n jyle kan 'n pad kry na ons. Dubbel ons net en kom kuier vir ons. Ek wil net twee gedagtes met julle deel. Terwyl ek, ek die tafelfde gedagte net twee gedagtes aan geaanleiding van die woorde van die Here Jesus Christus in vers 35. Eerstene is daarvan die fondasie en die krag van die koninkryk van familie lê in die feit dat ons God is ons fokus. Die fondasie van die krag van die koninkryk familie van die Here Jesus lê in die feit dat ons fokus op Christus. En daarom sê hy die voorwaarde vir hierdie familie wees in die Here. Koninkryksfamilies ons doen die wil van die Vader. Wanneer Jesus dit aankondig die wil van die Vader. Die wil van my Vader, die wil van God. Breek uit die mag wat in Eden gebeur het toe die mens gesê het ek sal self Ek sal besluit om van die boom te eet. Ek sal besluit ek my gesin gaan lei. Ek het 'n reg. Ek sal maak soos ek wil en niemand sal dit vir my kan sê nie. Selfs in die vrou wat God vir my gegee het nie. Dis sy, dis haar skuld. En nou as dit die versoeker se skuld, niemand erken en aanvaar verantwoordelikheid nie. Elkeen hardloop sy eie rigting. Kom die Here en hy verenig ons en sê: "Kinders van God, fokus op die wil van God." dat hy wil van God daardie koninkryk se gedagte by ons kon vestig. Hy is die koning, hy regeer, sy wil vir my lewe en dan ervaar ek die koninkryk van die Here. Alles draai om hierdie kosbare verhouding vir die aangesig van die Here. Die Bybel sê vir ons in Matteus 7 vers 21 nie elkeen wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk ingaan nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in Hemel is. As jy na Matteus 6:10 kyk, laat hy koninkryk kom soos in die hemel soek op die aarde. Die koninkryk sê wag, God regeer sy wil, so kosbaar in die onsse Vader gebed. Die Here Jesus kom verklare 'n nuwe verbond en hy sê die wil van die Vader sodat die beeld in die mens weer herstel kan word in 'n verhouding met God. Ons is 'n verhoudingswese. Ons fokus nou op die regte verhouding vir die aangesig van die Here. Hy skryf vir julle ook dat ons ons moet 'n offer wees voor die agsaf van God. Voor ons ooit sy wil sal ken. Gaan lees gerus Romeine 12. Vers 1 sê veral wees 'n welgevallige offer voor die Here. En in vers 2 en 3 sê hy dan sal jy eers kan beproef wat die heilige wil van God is. Jy se liefde van God nie ken as jy nie sy wil doen nie. As jy luister wat hy sê 'n wyse wat op jou offer voor sy aangesig is. Ek kan nie spartelende sê my Here, wat van my nie. Hy moet eers terugkom na my toe, maar hy moet ook regmaak. Ek wil ook iets hê het hierdie saak uit. Ek is 'n offer voor die aangesig van die Here. Alles gaan oor die Here Jesus Christus en gehoorsaamheid aan die Here. So my vraag is aan u die vanmore. Dien hierdie wil van die Here. Soek hierdie wil van God. Dit is so uniek As 'n spesiale wil vir u ook. Die Here se spesiale roeping vir jou ook. Doen sy wil. Hy sê vir jou seën jy sal ervaar wie familie van die Here sal wees. Hy vir jou sal optel. Mag die Here vir u seën dat ons nooit skuldig sal wees. In Galasiërs 5 wat sê ja, my leibuytens verskeur mekaar nie. Sê kom aan die beheer van die Heilige Gees. Dats netelik om beproef. Wat die vrug van die Gees is niks. Nou net so 'n bietjie daaroor ek lees. Dis al wat ons leer wat vertrou is. Ons word gesond Hierraas stel hoofvraag. Die tweede gedagte is dat saam met hierdie wyse waarop ons die wil van God doen, ervaar ons die vrug van die koninkryk van familie vir God. Die koninkryk gesin. Die koninkryk, die wyse waarop die Here vir ons saambind in 'n koninkryk, naamlik ons ervaar die eenheid in identiteit. As jy net kosbaar as jy kyk na daai foto van die gemeente, hoe ons sien hoe ons kan identifiseer wat almal in daai foto Ons kan elkeen se naam kan ons gaan lees. Ons weet wie behoort aan wie. Ons het koppe gestamp, ons het skouers geskuur, ons het liefde gegee vir mekaar. Ons het mekaar bygestaan, ons heil saam met mekaar, ons is bly saam met mekaar. En hoe meer ons heilig bly is, hoe meer word ons familie, meer is mekaar groet. Daar groet spankie en almal later. Hulle is eintlik verderf soos hulle die mense innooi, want jy sien hulle is so bly saam met jou. Vra ek Here om help my dat ek verstaan by my broers en my susters. Vers 34 sê daar's so, 'n 'n Markus 3 sê en hy kyk die mense aan en in kring om hom sit en gesê hier is my moeder en my broers. Laaste eens 5:22 sê die volgende: Die vrug van die gees daarin as ons nou praat van broers en susters sê ons ons het dit nodig, ons het liefde nodig in hierdie verhoudings. Jy kan dit nie doen sonder liefde nie. Vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, trouheid, nederigheid, selfbeheersing. So Mattheus 6 praat oor die gebed van ons Vader, waarvan die grootste eienskap is vergifnis. Moet hierdie eienskap of hierdie fondasie of hierdie mik in ons harte vriende binne die Here ons same in 'n eenheid en ons ervaar wat dit is om koninkryks gesind te kan wees. As ek daardie wonderlike deel van die of die vrug en ons gaan eendag aan ons 'n kosbare reeks daaroor hê. Jy moet kom asseblief, dit gaan wonderlik wees. Hoorie ons geseën met daardie reeks. Ek sien so uit daarna. Ons gepraat oor die vrug van die Gees. Sê ons dat ten spyte van ons gebrokenheid kom die vrug van die Gees en luister na die wil van God in ons harte. Ons vergewe mekaar. Dra mekaar. Ons kry seer, maar ons bied ondersteuning. Ons dra maskers onder moeilike tye, ons sondig waar ons nou is, maar as kom kerk toe Ons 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 draai nie muskers maar ons bly sing. Ons sukkel maar bly hoopvol, ons bly glo, ons meld aan, ons, ons meld aan om berge te versit en te verskuif. Ons heil sames, lag sames, droom sames, werk saam. En ons is soeke Petrus wat 'n silotus is. is. Hou nie van die regering nie. Ons is soek Mattheus wat werk vir die regering. Ons is soeke Thomas wat almekaar bewys en besoek, maar die Here kom en hy laat hulle hande vat. Dis dit kosbaar nie. In die verskeidenheid is daar eenheid. Ons vat hande. Ons kyk uit vir ons kinders en ons jong mense. Ons skep Sondagskool. Tannie al Ali help ons so mooi daarmee. Rian en Lynn, Chris help ons met ons jong mense in ons. Die Here seën vir ons met die kosbaarste bejaardes. Hierdie mense staan saam. Vanaand in die gemeente is nou 3.5 jaar. Wil ek vir julle sê ek nog nie bejaardes oor klaar nie. Ek was so gewoond aan Hierdie die, die, die bejaardes hier klaar nie. Hulle sit langs die luidsprekers wat bulder van hier geraas. Die musiek wat hulle kan by en die woorde wat hulle kan, wat hulle kan sing nie maar hulle sing net uit hulle hart uit. Hulle maak geluide. Ek is so trots op ons bejaardes in hierdie gemeenskap. Ons ons noem hulle ons noem hulle maar wat is daai woord maar legendes. Ons noem hulle legendes. Hulle is legendes. En ek is so bly vir hulle. Wat bind ons aan mekaar? Ons het 'n invloed op mekaar. Ons het 'n kosbare invloed op mekaar. Ons verhouding teenoor mekaar, waar ons staan as vader en moeder en broers en susters, ons ons ervaar eenheid en 'n opdrag voor die Here. Efesiërs praat so baie daarvan. Ons hou ook mekaar verantwoordelik vir die agse van God. Ek los jou nie alleen nie. Ek aanvaar verantwoordelikheid vir jou. Ons is koninkryk familie. Ons staan saam. En ons help mekaar. Ek wil net graag hierdie een verdraalty vertel. Dis al oor die bachelor rally. Ons 'n man wat verskriklik gedrink het, sy hele lewe Sy liggaam kan jy sien is verniel deur die alkohol. Hy stap verby die Christen tent daar waar ons die Here dien en waar ons mense help in die middel van die baie die mekaar tyd en omstandighede waarna hulle is. Bedien ons mense, gee vir hulle koffie, dan gee hulle die woord. Dan skel hy ons en hy sê ons sleg. En een pastoor oor alsaam sê sê los hom ek ken hom hy gaan terugkom. Toredag skree en skel hy op ons. En so die derde dag net vir ons klaarmaak as hy nou vorder gedrink. Hy, is, hy het seker nie meer geld gehad nie. Kom era by tent in in die pastoor sê nou is hy reg. Dis sy inkom sien hy hierdie man is reg. En hy sê vir ons bid vir my. Bid vir my. En ons bid vir hom en terwyl ons bid hoor ons hoe hy huil hier onder die gebed. Sit daar op 'n stoel en hy huil. En toe ons slag gebid het om te sê die die pastoor vir hom. Wil jy ook bid? En hy sê ja, ek wil ook bid. Hy's halfpad besope. Hy's moeders hy moed huil. Hy's miskien baie te neergedruk, baie desperaat, depressief. En hy bid net hierdie een gebed. Hy sê: "Liewe Jesus, ek is klein. Maak my hart hier rein. Amen." En toe waai hy lai man. Hy stort sy hart daar uit. Bitterlik huil hy. En toe hy klaar is salom te groep staan hy op en hy loop uit. Ek wil vir die mammas en die oumas en die oupas sê moet nooit ophou om vir kinders te bid nie. Nooit nie. Iewers plant jy 'n saaitjie en in 'n hooplose toestand gaan hy onthou in die gesin waarna hy behoort dat iemand het vir my hierdie gebed geleer. En hou daaraan vas. Ons kyk miskien na hom en sê vir hom totaal verlore. Ons sal hom oordeel Mag God hoor die gebed ook van 'n ongelowige. Mag die Here vir ons seën dat ons 'n blik afsluit en slotte dat ons sal verstaan wat dit beteken om koninkrykfamilie te wees. Dis 'n ervaring wat 'n veilige hawe is in die kwynounia waar ons in mekaar staan, ons mekaar kan vertrou. Petrus geleer loop op die water, Thomas het geleer om passievol te bid. Ek sê my Here, my God, Pelatus Pelatus in die krag van die opstand het hy gepreek. Stefanus terwyl hy doodgegooi word met stene, verstaan wat die offer beteken. Die vrou wat aan bloedverlenging geluid het gesê, "Kan ek net raak aan hom? Ten minste al daai mense wat die gesin het, kan ek net raak aan hom." Ons is nie alleen nie, ons is koninkryskinders. Ons as 'n koninkryk gesin. Kom is vierfees oor die wonderwerk om kinders aan God te kan wees. Die Bybel sê Die mense aangekyk wat in 'n kring om sit en gesê: Hier is my moeder en my broers. Ons lees die kosbare teks wat hy sê: Elkeen wat die wil van God doen, is my broer en my suster en my moeder. Moet asseblief nie vir vreem raak van die koninkryks gesin van God nie. Kom huis toe. Ons verlang na julle. Dit behaag God wanneer sy kinders kerk toe kom en ons op saamkom dien. Mag die Here vir ons leer, Sondag gaan ek en jy nie kerk toe nie. Ons gaan vir die familie kuier. Ons gaan by die kinders van God kuier. Ons is 'n koninkryks gesin. Amen. Kom ons bid saam. Die Here sou aanbid ons hier aan hierdie kosbare oggend. Met hierherinneringe wat 'n voorreg dit is om kinders van U genoem te kan word, maar veral wanens vanmorge geestelik in die oë kan kyk, in die hand kan sien en beweeg as jy met ons praat, soos in 'n kring vanmorge rondom u sit. En sê ons is die broers en die susters, die moeders en die vaders, en die ooms en die tannies en die vreemdeling daar buite wat ingetrek word. Ons is kosbaar koninkryk familie. Wat 'n kosbare voorreg om aan hierdie oggend u so aan te roep. Ons eer die Here vir die liefde vir ons ook. Amen. Amen. Kom ons luister nou na die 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 volgende lied, kosbare lied wat Kenneth vir ons gaan sing. Kom ons aanbid die Here en ons eer hom vir die voorsag om sy kinders te kan wees.